vind julle hier vanoggend vir elke persoon, julle. Julle, ons bid dat u, julle, hierdie kind wat verloor was, julle. Ons weet nie wat het gebeur met hierdie kind nie. Maar Here, ons is baie dankbaar dat die kind van julle as die kind. Julle, ons is baie dankbaar, julle, vir die uitslag. Van die vermiste kind, julle. Julle, ons is gebeur dat hy beide levendig op sy remains moet gevind word. En vandag is daar antwoord op ons gebedens.